Suid-Afrika is ryk in minerale. En daar is so baie goed is wat ons van die buite wêreld af kry. Ons voer goed uit en dan moet ons dit weer terug gaan koop. Wat 'n dom ja, iets dom. Verstaan jy? Ja, verseker. Sy drink nie eens meer gewone koffie nie. Want sy het so predestiny so, my broer. Proe baie beter. Sy tekste is baie mooi, creamy. Dis wat daar kom. So, het is belangrik om te gaan kyk met wat ons sit in ons gemeenskap en dit te gebruik wat ons het in die gemeenskap en iets te van maak. Het gaan ook dan vir ons, ek glo dat dit gaan actually ook vir ons baie minder uitgawes wees. Ons mense kry buite mense om jobs te kom doen wat op 'n tenderstelsel gaan. Maar dan het ons die ouens hier so, soos ek jou nou net gesê het, hulle is nie gekwalifiseer nie. Maar kom ons gaan kyk met wat sit sy, waarmee sit ons ouens in hulle hande in.